Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Jy's dalk vandag op 'n goeie plek in jou lewe. Maar iewers kom klop teëspoed aan ons almal se deure. Dit is juis wanneer dit gebeur dat 'n mens ontdek dat dinge soos mag, besittings en gewildheid jou nie werklik kan onderhou nie. As mag dit kon doen, sou Joseph Stalin nie so paranoïes gewees het dat hy 'n soldaat aangestel het om sy teesakkies te bewaak nie. As besittings dit kon doen, sou vrees nie veroorsaak het dat die miljardêr Howard Hughes soos 'n kluisenaar moes leef en stoksiel alleen moes sterf nie. As gewildheid dit kon doen, sou John Lennon se biografie hom nie beskryf het as 'n vreesaanjaende man wat met ligte aangeslaap het en bang was vir kieme nie. Aardse dinge kan jou net so lank onderhou. Om egter in oorwinning te kan lewe, moet jy 'n diep blywende vertroue en geloof in God hê. Die Bybel sê in 1 Johannes 5 vers 4: Want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Oorwinning in hierdie wêreld kom deur geloof. Maar geloof is net so kragtig soos dit waarin jy jou geloof plaas. Daar is baie dinge waarin jy jou geloof kan plaas wat jou glad nie kan help nie. Jou geloof moet in 'n God wees wat nooit faal nie. Paulus sê in Romeine 8 vers 35 en 37: Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid, of vervolging of honger, of naaktheid of gevaar of swaard? Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Maak nie saak hoe swak of broos jy dink jou geloof vandag is nie. Dit is genoeg om jou deur te kry. Hoekom? Want 'n klein bietjie geloof in 'n groot God lewer groot resultate. God wil hê jy moet geloof hê, maar hy wil ook hê jy moet hom vertrou. Elke klein treetjie wat jy na Christus toe gee, vat jou verder weg van twyfel, ontmoediging en wanhoop. So neem vandag 'n tree vorentoe in geloof. Geloof is die krag om te oorwin. Here, soms voel dit asof my geloof wankel wanneer ek voor uitdagings in die lewe staan. Verwyder asseblief alle twyfel uit my hart. Versterk my geloof en gee my die krag om hierdie struikelblokke in geloof te oorkom. In Jesus naam bid ek dit. Amen.